Zondag begint met een nieuwe boek, prediking uit die boek Job, hoofdstuk 1. We gaan weer samen lees uit hoofdstuk 1 so paar verse en uit hoofdstuk 2 ook so paar verse. Ons het verlede zondag met u gepraat, kijk naar Job zijn leven, die eerste inleidende boodschap oor die boek. En nou vanmorgen wil ik met u praat oor ook nog een baie belangrike een gedeelte van hierdie boek, en dit is Jobse aanklaag. Jobse aanklaag. Ek wil vir u lees daar in Job hoofdstuk 1 vanaf vers 6 tot en met vers 12, en dan Job 2 vanaf vers 1 tot en met vers 7. En op een dag toen die seuns van God kom om hulle voor die Here te stel, het die Satan ook onder hulle gekom. Toe vra die Here vir die Satan, waar kom jy vandaan? En die Satan antwoord die Here en sê, van een swerftocht oor die aarde, wat ek deurkruis het. En die Here vra vir die Satan, het jy aggegee op my knecht Job? Want daar is niemand op die aarde soos hy nie. Een man vroom en opreg, God vreesend, en wat afwyk van die kwaad. En die Satan antwoord die Here en sê, is dit verniet, dat Job God vrees? Het hy nie self woon in sy huis en alles wat hy het, aan alle kante rondom beskut nie? Die werk van sy hande het hy geseën, en sy vee het sterk vermeerder in die land. Waar strek net die hand uit en tas alles aan wat hy het? Waarlik, hy sal hy in die aangezicht seën. Daarom sê die Here aan die Satan, kyk, alles wat hy het, is in jou hand. Net na homself mag jy jou hand nie uitsteek. En die Satan het weggegaan van die aangezicht van die Here. Dan daar in hoofdstuk 2 van vers 1. En op een dag toe die seuns van God kom om hulle voor die Here te stel, en die Satan ook onder hulle gekom om hulle voor die Here te stel. Toe vra die Here vir die Satan, waar kom jy vandaan? En die Satan antwoord die Here en sê, van een swerftocht oor die aarde, wat ek deurkruis het. En die Here vra vir die Satan, het jy aggegee op my knecht Job? Want daar is niemand op die aarde soos hy nie, een man vroom en opreg, God vreesend, en wat afwyk van die kwaad. En hy volhard nog in sy vroomheid, alhoewel jy my teen hom opgehits het, om hom te vernietig, sonder oorsaak. En Satan die Here geantwoord en gesê, huid vir huid, en alles wat iemand het, sal hy gee vir sy lewe, maar strek net die hand uit, en tas sy gebeente en sy vlees aan, waarlik, hy sal u in die aangezicht seën. Die Here sê aan die Satan, kyk, hy is in jou hand, spaar net sy lewe. En die Satan het weggegaan van die aangezicht van die Here, en hy het Job met bose swere gekry, van sy voetsool tot sy skedel. En net hierdie paar verse die woord van die Here. Ons wil net jou kort gebed doen en kans die Here om ook hierdie paar verse vanmôre vir ons oor te breek. Die
Vader, Heer, ons bely vanmorgen, ons geloof met ons hele wese, dit wat die woord sê, dat die opening van die woord gee lig. Daarom wil ons vanmorgen bid, terwyl ons in groot aanbidding staan, en buig teenoor die kostbaarheid, die ingespireerdheid, die foutloosheid van die woord van God, die kracht daarvan, dat het so lewend tot ons harte spreek en ons diep in die hart trek, as ons dit oopmaak en dit lees, ook as ons die woord gepredig word, wat na ons sondag na sondag uitgaan. Ons op vanmorgen praat dat die Gees van God ook hierdie woorde sal neem en hierdie thema en die boodskap, en Here, dat die vanmorgen vir ons sal kom leer, rakende die Satan wat die aanklaag van die kind van God is. Hoe hy dit in Jobse lewe gedoen het, en hoe hy dit duisende jare later steeds doen, in kinders van die Here se lewens. Kom onderrig ons, Here, kom verklaar, kom leer vir ons die woord wat ons vanoggend gelees het, dat ons dit in ons hart kan berg, dat ons dit nie sou sondig nie. Heer, ons wil bid dat U vir ons lesse sal leer, en dat ons dit sal insien en verstaan. In die verlede het een verhaal wat vir ons so kostbaar, en al reeds soveel in ons lewe vir ons beteken het, en God soveel al in ons lewe kon doen het, deur die ware verhaal van Jobse lewe. Ons wil bid dat U ons vanmorgen kon bemoedig, dat U ons vanoggend sal kom aanmoedig, versterk, bekrachtig, en ons sal uitdaag op hierdie pad waarop U ons geplaas het, in die kracht wat ons van U alleen ontvang. Seën nou die prediking van U woord, Here. Ons bid dit in Jesus Christus se wonderlike naam. Amen. Nou ek wil vanmorgen met u praat oor Jobse aanklaag, so dat u dit op die afkondigingsblaadjie het, en wat daar agter waar jy aantekening of twee kan maak, Jobse aanklaag. En ons lees ook in die woord van Here op ander plekke, dis wonderlik altyd om skrif met skrif te vergelyk en te kyk waar in die Bybel op ander plekke word daar ook verwys na daardie gedeelte wat ons so pas gelees het. En ek wil vir u so vers of twee ook nou voorhou, want wanneer ons sien in die boek Job, dat die siele vijand Satan die aanklaar van Job was, dan sien ons ook op ander plekke in die Bybel, dat hy word ook die aanklaar van die broeders genoem. Ek wil vir u so twee verse gee, die ene is daar in Openbaring 12 vers 10. Ek wil het vir u lees, toe hoor ek 'n groot stem in die hemel sê, nou het die heil en die krag en die koningskap die eiendom van onze God geword, en die macht van sy Christus. Hoor hierdie woorde wat verwys na die Satan, want die aanklaar van ons broeders is neergewerp. Nou vriende, dis iets wat nog moet gebeur. Die Satan as aanklaar is nog nie uit die hemel uit geskors, of toegang tot die hemel verbied. Hy is wel uit die hemel uit gegooi, dat hy nie meer daar een woning het nie, dat hy nie meer daar mag bly nie, maar hy is vanmorgen nog steeds die aanklaar van elke kind van God, en tot vanoggend toe verskyn hy nog dikwels, ek gaan dit in hierdie vers hoor, voor die troon van God, om kinders van die Here voor die Here aan te kla, om klagtes teenoor my en teenoor u wat gered is in te bring. En ek gaan vir u nou wys ook die doel, die rede, hoekom hy dit doen, hoekom hy aanhoudend dit doen, hoekom hy nog nooit opgehou het om dit te doen nie. Maar daar gaan 'n tyd in die toekoms kom, 'n tyd in die groot verdrukking, 7 jaar tydperk, waar God die duiwel as die aanklaer van die broers toegang tot die hemel gaan vir my gaan sluit, dat hy nooit ooit weer in die hemel vir God kan verskyn om kinders van die Here aan te kla nie. Maar vanmorgen het hy nog daardie toegang tot die hemel. Een mens sal dink dis 'n voorreg, maar ek
Ek dink dis meer 'n verpligting en verantwoordelikheid wat in moet nakom. Ek sal vir u vanmôre uit die boodskap uitwys ook hierdie toegang wat hy tot God het. Nou sê die woord van die Here, want die aanklaer van ons broeders is neergewerp. Hy wat hulle aankla voor onze God, dag en nacht. Wat beteken hy nog? Hy hou nie op om my die aan te kla voor die klagtes teen my die in te bring, en ook in die geval van Job. Ons lees daar is twee aanklagte wat vir ons hier opgeteken is. Ek glo daar baie meer wat Satan teen Job voor God aangekla, maar twee wat ek vanmôre met u wil hanteer. Maar dan lees ons in Sagaria hoofstuk 3 vanaf vers 1 tot 2 ook hierdie woorde: daarna het hy, die Here, my Josia, die hoëpriester laat sien, terwyl hy voor die engel van die Here staan. En hoor hier so, en die Satan aan sy regter staan om hom aan te kla. Eers sien ons die aanklaer van die broeders, die aanklaer van Josia. Toe sê die Here aan die Satan: mag die Here jou bestraf, o Satan? Ja, mag die Here wat Jerusalem verkies het jou bestraf. En dan verwys die Here na Josia en sê: is hierdie een nie 'n brandhout wat uit die vuur geruk is? Sien daar in Samaria word die Satan ook voorgehou as die aanklaer van die broeders, die aanklaer van Job, maar ook die aanklaer van elke kind van God hier op aarde vandag. Jy weet, as ons so vinnig kyk vanmôre na hierdie paar verse wat ek vir julle in Job gelees het, dan vind ons 'n dialoog tussen God en Satan. En weet jy waaroor is hulle besig om te praat? Hulle is besig om oor Job te praat en Job se lewe en Job se heiligheid. En hier is 'n gesprek in die hemel aan die gang waarvan Job niks weet, waarvan hy nie bewus was. En ek wil vanmôre met u so 'n bietjie hierdie boodskap deel oor hierdie dialoog, wanneer ek met u praat oor die duiwel vanmôre, die Satan, soos wat hy ook in hierdie gedeelte dan genoem word, een van sy name wat beteken, Satan beteken dan ook teenstander. Hy is ook ons teenstander, hy staan ons teen, hy staan die werk van die Here teen, en sovoors. Maar as ons vanmôre vra ook, voordat ons na die gedeelte kyk en die dialoog en die twee aanklagte wat die duiwel teenoor Job by God ingebring het, wat is die doel? Wat is die rede? Waarom kla Satan kinders van God by die Here aan? Hoekom het hy Job by God aangekla? Ek het vir my baie goeie antwoord daar in Job 2 vers 3, die B gedeelte waar God aan die woord is en hy sê die woorde: alhoewel jy my, God verwys na homself, teen hom, teen Job, opgehits het. Dis een van die redes waarom Satan kinders van God by die Here aankla, klagtes tot vanmôre nog vir my nie voor die Here bring. As hy wil my nie, hy wil God teenoor my nie ophits. Tweede rede daar ook in dieselfde versie van die Here koot, en hy sê om hom, om Job, om die kind van die Here te vernietig sonder oorsaak. Jy weet, is so duidelik uit die woord, is so duidelik in die kind van God se lewe. Elke dag ons dit ondervind, ons sien dit, ons merk dit, ons kom dit agter dat die duiwel haat verhoudinge. En hy is 'n verhouding vernietiger. Hy is daar op uit om verhoudings te vernietig tussen man en 'n vrou, tussen ouers en kinders, tussen vriende, tussen vriendinne, tussen kollegas, maar ook veral tussen kinders van die Here en die Here. Hy haat verhoudings en hy is daar op uit om dit te probeer vernietig. Hy is daar op uit om vyandskap te stel. Hy is daar op uit om skeiding te probeer bewerk. En ek en u kom daagliks in ons geestelike lewe agter, maar ook in ons huwelik, in ons lewe teenoor ons kinders en kleinkinders en ander familie,
Zien ons die hand in die werken van die Satan, die aanklager van die broeders, dat hij daarop uit is om verhoudingen tot niet te maken, te vernietigen. Weet u wat hij ten doel? Hij weet aan geen verhouding wat hij niet kan vernietigen tot niet maken. En dat is die verhouding van een kind van God met die Heere God. Hij weet, hij kan niet een kind van die Heere krijgen om niet meer een kind van God te wees. Hij weet, hij kan niet een kind van God krijgen om weer verloren te raken en een helling te wees op wat helpt u niet. Maar hij weet, hij kan daar die verhouding zo schijnt, dat daar die kind van die Heere vir God sy saad, sy naam, niks goeds beteken nie, eindelijk een schande vir die naam van die Heere, om in een teruggevalle geestelike toestand te raak. En hy weet, hy kan dinge toelaat, hy weet, hy kan dinge doen, en ons kan so'n bykie op die ander stadium daar na kyk, aan die boodskap, wat precies het hy gedoen, maar hy weet, hy kan dinge doen, onder die toelating van God alleen. Wat moeilijk dit kan krijgen dat een kind van die Heere vir God kan kwaad raak en hulle rug teenoor die Heere draai en selfs een besluit neem dat ek die Heere nie meer wil dien nie, dat ek God nie meer sal dien nie, dat ek nie meer in die Heere belangstel. Ek weet hoeveel kinders van die Heere het al sulke woorde geuiter geopper en opgehou om die Heere te dien, hulle rug op God gedraai, terwyl God nooit sy rug op hulle gedraai, hulle God verlaat het, terwyl God hulle nie verlaat het, nie nooit sal verlaat het, en die duivel daarin geslaag, en klag is wat hy vir God bring, wanneer die kind van die Heere aanklag, daarin geslaag het, om scheiding, om wrijving, om vijandskap te stel, waar daar eens eenheid was, en daar een harmonie was. Weet een ander ding wat voor ons duidelijk is, is die duivel, Satan, haat God. Daar is nie iemand wat die duivel so haat vanmôre as God self, as Jesus Christus, as die bloed van Christus, as die broer van God. En weet jy, omdat die duivel, Satan, God haat, haat hy ook elke kind van God. En dis die enigste manier, as ek het so kan uitdruk, hoe hy by God kan uitkom, hoe hy die Heere kan probeer seer maak, is om die kinders van die Heere leef aan te doen en kinders van God seer te maak. En alle ander leiding wat ons by een volgende boodskap met die oor gaan deel. En weet u wat haat hy nog van een kind van God, buiten dat hy een kind van hier haat? Haat hy een heilige lewe. Een heilige, rein lewe, lewe wat aan God oorgegee is, toegewy is, vir die Heere alleen geleef word, haat hy meer as enigiets anders in een kind van Gods lewe. En ek het bepeins en gedink en gevraag, Heere maar, in hoe mate het Satan nie vir Job gehaat? In hoe mate het hy Job nie gehaat nie? En wou hy nie gesien het dat Job geestelik tot een val gekom? Die dinge wat hy aan Job gedoen het. Maar ons sien ook in die woord van die Heere, dat die duivel is een leenaar en zijn mens een moordenaar. In Johannes 8 vers 44, dit sê die woord, hy was een mens een moordenaar van die begin af, en staan nie in die waarheid nie, omdat daar nog geen waarheid is nie. Wanneer hy leentaal praat, praat hy sy eie, omdat hy een leenaar is, en die vader daarvan. 1 Petrus 5 vers 8 sê, wees nuchter en waaksame oproep vir die kind van God, want jylle teestander, dis Satan, oor hier, want jylle teestander, want Satan, en dat is volgende naam van die Satan, die duivel. Nog op Petrus woord, en hy beskryf sy werk, en hy sê, loop rond soos een brullende leeuw, en soek wie hy kan verslind. Hy is daarop uit vanmôre steeds, hy is bezig en hy sal bezig bly tot die komst van die Heere en steeds daarna die 7 jaar verdrukking
en sal hy steeds besig bly om mense te probeer verslind. Ek wil vanmôre met u praat, soos opgeteken in die woord van die Here, hierdie twee gevalle wat vir ons opgeteken is waar Satan voor God verskyn het om vir Job aan te kla. Die eerste aanklag vind ons daar in Job 1 vers 6 tot en met vers 12. Die woord van die Here sê op 'n dag, 'n spesifieke dag wat God bepaal het, het die engele voor die Here kom verskyn om verslag te kom doen van al hulle werksaamhede en om ook nuwe opdragte van God weer te ontvang. En in die seuns van God, wat aan die engele van God is, het ek voor God, voor die troon van God kom staan, en daar saam met hulle staan Satan, sê die woord van die Here vir ons. So'n verskil, as ek nou dink, die engele wat daar staan, en hulle kom met groot vreugde, met groot blydskap, kom vertel hulle van alles wat hulle hier op aarde gedoen het, en hoe hulle kinders van die Here ondersteun, beskerm het, hoe hulle die saad van die Here op hulle hart dra, en met hulle hele wese God se wil uitvoer. En dan sien ons nog 'n figuur, Satan self, wat daar voor die troon van God staan. En ek het by myself gewonder, wat 'n marteling moes dit nie vir hom gewees het om daar voor 'n heilige God te kom staan. 'N plek wat teen sy woordplek was, 'n plek waar hy waarheid hy gegooi is, om daar voor 'n heilige God te kom staan. Nie omdat hy wil, maar omdat hy moet, omdat hy verplig, omdat hy net soos die ander ook moet kom rekenskap gee, omdat hy ook soos die ander ook moet kom verantwoording doen, omdat hy net soos die ander nie kan doen net wat hulle wil, maar dat hy moet kom verantwoording doen van sy werk, waarmee hier op aarde besig is. God verplig. Jy weet wat vir my wonderlik, as ek dink oor hierdie gedagte, oor die Satan wat ook vir God verskyn, en hy daar moet verskyn, verplig is, dat die duivel nie kan doen net wat hy wil. Hoor my wat ek vanmôre vir u sê. Satan kan nie doen net wat hy wil. Hoor hier wat kan hy doen. Hy kan slegs doen wat God hom toelaat om te doen. Ek hoop jy snap dit vanmôre. Die duivel kan net dit doen wat God hom toelaat om te doen. Hy is beperk tot dit wat God hom toelaat om hier op aarde in mense se lewens te doen en te probeer regkry. Jy weet, terwyl die engele daarop uit is om vir ons ten goede die kerk, die kind van God te beskerm, te lei, te dien en al die funksies van die engele ook in die kerk van die Here, kinders van God se lewens, is die duivel daarop uit, Satan daarop uit om kinders van God kwaad aan te doen om dan sy koninkryk daardeur te bevorder. Dit is dan 'n gedagte, 'n feit vanmôre dat die duivel, Satan, het toegang tot die troon van God op 'n tyd, dag, daar, tye, soos wat God het daar stel. Nou, jy begin die eerste gesprek, die eerste dialoog dan, tussen God en Satan, hiervan vanaf vers 7, in Job hoofstuk 1. En heel eerste hoor ons, terwyl hy daar staan, kry ons so 'n kykie, die hemel word vir ons op 'n skreepie oopgetrek, en wat daar gebeur, twee gevalle. Die eerste een is dieselfde, die eerste paar verse, as ook die van die tweede aanklag. En ons hoor heel eerste dat God praat met Satan in die volgende woorde: waar kom jy vandaan? Wat beteken dit? Dit beteken die Here vra vir die Satan om verantwoording te doen vir sy werksame Here hier op aarde, om te sê waarmee was hy besig vanaf hy die laaste keer voor die Here verskyn het tot en met nou hierdie keer.
Waarmee was jij bezig? Waar kom jij vandaan? Weet God weet precies waarmee jij bezig was. Die Heere kent zijn hart. Die Heere kent elke gedachte en elke plan en elke motief van die Satan ken hij. Want God is al weet. En die Heere vraag mij, roep hem tot verantwoordelijk. Dat hij moet zeggen waarmee hij bezig was. Want hij staat ook onder die gezagautoriteit en beheer van God. Hoor hier die woorden wat hij antwoordt. Die duivel Satan antwoordt, hij sê, van een zwerf nog oor die aarde wat ik hier kruis het. Hij sê nie specifiek, dis waar ik was, dis die persoon wat ik aangeval het op aangegeet op, dis die plannen wat ik heb, dis wat ik bereik het, dis wat ik niet bereik het nie. Maar ek het sê, Heer, God het om van een zwerf nog oor die hele aarde. Die hele aarde die kruis, en dit sê vir my, die duivel is baie, baie bezig. Hy weet sy tyd is baie, baie min. En hy is geweldig bezig, een harde werker, soos iemand eendag gesê het, wat van niemand kon slecht praat, en toe vraag me wat van die duivel, toe sê die vrou, weet hy is een baie, baie harde werker. En ons sien ook, hy is rusteloos, hy het nie vrede nie, hy is bezig oor die aarde te swerf. En te deur kruis om mense te verslind en te vernietig. Jy weet, dis ook een beperking wat die duivel het. God is al omteenwoordig. God kan op een tydstip op verskillende plekke, op elke plek in die wereld kan God op een tydstip wees. Die duivel is beperk, hy kan op een plek op een tydste wees, hy self, die Satan. Daarom dat jy daar moet jy kruis van een plek, van een huis, van een persoon, tot een ander persoon, die Satan self van eie demone, wat ook sy werk verrig, maar hy self kan net op een tydste op een plek wees. Hy is ook nie al weten. Weet jy die duivel weet nie wat in my en jou gedagtes aangaan? Weet jy dit? Die duivel kan nie my in die gedagtes lees nie. Weet jy wat gaan in ons gedagtes aan? Hy weet, hy kan nie my in die hart in kyk. Een van die duidelike bewyse daarvan, en is iets waar ek self ook al bietjie gewonder en bepyns het, weet die duivel wat hier aangaan. Een party mense wil nie hart op bid nie, hulle moet eerder sag met die Here praat, want anders hoort die duivel wat, sê mense baie vraag en wonder dinge oor die duivel, en een van die dinge is, kan die duivel in my kop en my gedagtes ins, kan hy sien wat in my hart aangaan? Morgen sê die duivel is nie al weten soos God, en een voorbeeld daarvan is Job. Jy sê die aanklacht is waarom jy gekom het, teenoor Job se lewe, sê vir my bewys dit, dat hy nie in Job se gedagtes kon sien nie. Dat Satan nie in Job se hart kon en sien wat werkelijk daaraan gaan en sy kop wat werkelijk daaraan gaan. Dat hy met sulke aanklagtes teen Job gekom het. En weet daar in 5:8 dan hoor ons dat God weer in die woord is en die Heere praat met hom en hy praat onder andere vir hom, het jy afgegeen op my knecht Job. Waar was jy by Job aangewees in jou zwerftocht vir die hele aarde wat jy deurkruis? Het jy daar by Job gaan stilstaan en werkelijk gelet op hierdie man van God? Op hierdie heilige man? Vroeger, oprecht, een wat afgebuig het van die kwaad? God vrees! Daar is niemand op hierdie aarde, Job. Satan het jy aangegee, het jy dit gewerk? Het jy dit gesien? Die Heer is bezig om Job te prijs. Die hemel is bezig om Job te prijs. Job sy naam word in die hemel genoem. En God praat met Satan oor Job en die engele skare hoor, terwyl God bezig is om Job te prijs. Nie, dit is een kostbare gedagte. Mense soek dikwels dat mense hulle moet prijs. Mense soek dikwels dat hier op die aarde hulle geprys en op die skouwer geklop en mooi dinge gesê moet word.
Maar er is iets baie wonderlijker, er is iets baie hoër, er is iets hemels. Als God jou prijst, als die Heere vir die duivel sê, as hy daar voor God ontstaan, om jou aan te kla, het jy al gegee, ook my kind daar in Kreeuwdorp, maar Gallisberg, Rodepoort, waar ook al, en jy gemerk en gesien, wat een vrou van God, wat een man van God hy op sy is. En as jy daar in die hemel voor die engele wezens geprys word, en Satan moet al te hoor, hoe God jou prys, is een kostbare, wonderlijke gedachte, waarvan Job nie bewus is, waarvan ek en u vanmorgen ook nie bewus is, wat daar in die hemel alles gebeur, voor die troon van God. En dan vers 9 tot 11 hoofstuk 1, begin Satan om vir Job aan te kla, oor die eerste woorde wat hy gebruik. Die vraag, en hy sê in die woorde, oor die troon van God, praat hy met God oorop, hy sê, is dit nie verniet, dat Job God vrees nie? Nie wat sê, hy praat met die Heer en hy sê, weet jy, daar is so baie daarin, vir Job om jy te dien. En dis die rede hoekom hy dien, omdat daar van hom so baie is, hy doen dit nie verniet nie, hy doen dit nie gratis nie, hy doen dit slechts, omdat daar so baie van hom daarin is, dis sy moet dien, dis die rede hoekom Job jy dien. Weet jy waarvan beskuldig Satan Job? Hy sê Job is skyn heilig. God sê Job is oprecht en daar is niemand op aarde so heilig soos Job. Dat is hy weet nie meer. Nee, ek, dat is om hy vir die Here iets wil leer omtrent Job, wat God nie gebeur het nie. Hy sê God, Job is skyn heilig. Daar is niks oprecht in Job nie. Dit is net een skyn. Dit is iets wat hy voordoet, omdat jy ons so rijklik seer, en omdat jy ons so wonderlik beskerm, as gaan hulle daar maar kyk, dis hoekom Job nie dien, dis hoekom hy vrees. Dit is my so duidelik, dat Satan hier in Job se hart en gedagtes geken het, om so klagte teen die man van God in te gebring. Dan gaan Satan voort, en hy sê, die nie self, hom, en sy huis, en alles wat hy het, alles wat hy, sy slawe, slavinne, die diere, die geboue, alles wat hy besit, aan alle kante rondom beskik. Weet jy wat sy Satan? Hy sê, weet jy, die Heere kom, Job die dien, is om wat hy om beskerm. Dis kom hy, dis sy motief. En ek het verlede sondag vir u gevra, ek moet vanmorgen weer vir u vra, wat is die ware motief, die rede waarom jy God dien? Wat is die werklike motief van my in jou hart vanmorgen, hoekom dien ek nie God? Satan sê, kom ek sê vir u wat van in Job se gedagtes in sy hart kan, kom ek leer iets van Job. Hy wat die gedagtes in sy hart kan lees, en jy al weet en dis nie, praat met die al wetende God, wie sy hart, wees die mense hart ook op bloed voor hom is, en elke versinsel van ons gedagtes ken hy, voordat ons het bedink, en hier kom Satan en sê, maar ek leer vir iets omtrent Job, hy dien, hy vrees jou aan die onbeskerming, maar wat sê die duivel, oor Godse beskerming, my kostbaar, hy sê, aan alle kante rondom, beskit jou aan alles wat hom behoort, sy familie, alles wat hom behoort, dat wat die duivel dit gaan beproef en gaan toets het, kijk waar kan hy hier kom, waar God Job nie beskerm, om Job weer daarom te doen, en hy het vastgestel, en hy sê dit vir God, hy sê, aan alle kante rondom, alles wat hy besit, beskerm jy om, beskerm jy om, en hy kan niks aan Job doen, kan niks aan doen, so wat Job beskerm, want hy word van alle kante die God beskerm, weet, die bloed van Christus, wat ons ook ons beskerm, wat ons op ons pleit, maar ook die engele leerskaar,
wat God om kennis van ons stelt. Om een laag dat ons van alle kanten beskut is. Duivel sê dit vir God in hierdie dialoog gesprek. Hy gaan verder, hy sê die werk van sy hand het nie geseen. Job is een vermoeiende man. Hy is die rijkste boer van daardie tyd in die wereld. Hy het al die besitters, want hy het sy hand geseen, en sy vee het sterk vermeerder in die land. Weet die God, weet die Job dien hy, omdat hy ons geseen. Dit is die motief van sy hart. Dit is wat in sy kop aangaan. Die enigste rede hoekom Job nie dien, is omdat hy ons beskerm, en omdat hy ons so ryklik seën, dat hy so vermoeiende man is. Dit is wat die duivel, wat Satan gedoen het. Dit is waarvan hy om vir Job aangekla, dit is waarvan hy beprys was, hoe hy voor God gestaan het. Hoor wat het plan het in jou hier, om te bewys dat dit wat hy sê die waarheid is. Nou sê hy vir God, hy sê, maar strek net die hand uit. En tast alles aan wat hy het. Hoor hier, waar hy, Job, sal hy in die aangezicht seën. Wat sê Satan? Hy sê, God, ek is oortuig daarvan, ek is verseker, sit alles op die spel. Job sal ophou om God te dien. As hy gaan raak, die hand uitstrek gaan raak, en alles wat hom behoort, dit gaan trek. Vat dit weg, doen skade aan. Vat dit weg, vat sy kinders weg. Vat sy besigheid van hom weg. Vat al sy besittings van hom weg. En hoor wat ek sê, verseker nie, die Job gaan ophou om hy te dien. Weet jy wat sê die dinge? Uit en dat Job gaan ophou om God te dien, sê Job gaan die seën, hy wat die seën beteken vloek. Satan sê, ek verseker die, Job sal opkyk na God, en hy sal God vloek. Weet jy dat hy gaan ophou om hy te dien? Hoor wat ek vir die sê, hy sal die vloek in die hand gesit. Hy sal die lasterlijke goed uitspreek, die door die. Satan sê, praat, klaar gepraat het, is God weer aan die woord, en dit wat sê, dit wat sê die Heer aan ons, daarom sê die Heer aan Satan, kyk, alles wat hy het, weet jy, alles wat hy het, sy kinders, sy vrou, sy besittings, alles, sy slaven, slavinne, elke dingetjie, wat Job het, is in jou hand. Satan sê, strek jy hand uit, hoekom, want hy wil God teen Job opwits. Hy wil hy Job met God haat, en kwaad is in sy rug draai, en sê, kyk wat die Heer aan my gedoen, hoe kon God het aan my doen, hoe kon die Heer dit toelaat, hoe kon die Heer dit aan my doen? Heer sê, nee, ek gee alles wat aan behoort, en jou, van jy, oor hier beperking, net na homself, mag jy jou hand nie uitsteek, alles van hom kan jy vat, sy vrou kinders, sy slaaf, sy van al sy besittings, dier is die hele besigheid, kan jy alles, en ek wil dit ook nie maak, ek gee jou die toestemming. Ek laat dit toe. En Satan het weggegaan van die aangezicht van die Heer. Ek het so gebruik voor die Heer, en sê, Heer, as jy nie Satan beperk, as jy nie die duivel beperk nie, wat sou van ons geword het? Ons kern om klaar op dit was oor baie dinge wat oor ons leven gebeur. Volgende boodskap sal ek met die daar oor die lyding praat, maar as God nie die duivel beperk het, wat sou van my nie geword het? En dan sien ons hierdie ene eerste aanklaag, die duivel Satan nie geslaag. Hy het verloor, want ons lees in die woord van die Heer daarin, Job 2 vers 3, dat Job het volhard om God te dien. Tweede aanklaag, net een kort gedachte daarin, want het is min of meer die sal het trok. Weer, paar dagen later kom, Satan weer, as een oorwonne vijand, geen wat verloor het, as een wat een leeuw vertel het, wat God in Job wil ophits, in een slechte beeld van God daar staat.
weer voor God staan met de tweede aanklag. Hier in vers 3 van Job 2 is ons net so 'n paar woorde wat verskil. Wat ek net vir u net wil lees, wat nou vir my 'n groot seën was, vers 3, en hy volhard nog in sy vroomheid. Hier is hy, Job, nadat jy alles omtrent van hom weggevat het. Volhard Job nog in sy vroomheid, en net sy vrou gespaar. En hy gaan aan selfde heiligheid om my te dien, my te volg, alhoewel jy met hom opgerig het om hom te vernietig, sonder oorsaak. En dan praat Satan en hy sê, toe die Satan aan die Here geantwoord en gesê, huid vir huid, wat beteken dit, is 'n slagspreuk wat hulle na die tyd gebruik het, hulle het velle verkoop en het maar baie keer verruil, hulle sou hierdie vel verruil vir iets anders, hulle sou hierdie vel gee in ruil, teenoor 'n ander persoon weer om iets anders te verkry, omdat hulle baie vee gehad, hy het vry van alles wat iemand het, sal hy gee vir sy lewe. Hoor hierdie plan waarop hy nou kom, en die aanklag teen Job se lewe. Maar strek net die hand uit en tas sy gebeente en vlees af. Waarlik was 'n paar oomblikke te geleen vertel, hier kom hy weer, waarlik hy sal jy in die aangesig sien. Weet jy wat sê jy? Weet jy wat sê die Satan van jou? Wat eintlik wat Satan begin, hy sê, 'n mens se lewe en gesondheid is so belangrik, jy sal enige iets daar vergeet. Jy sal enige iets gee, gesondheid kan wees, en om jou lewe te kan spaar. En weet jy, hy beskuldig nou vir Job, hy sê, weet jy, die rede hoekom Job nie dien, is vir sy gesondheid. En Satan sê, ek sal jy verseker, waarlik, verseker, Job sal sy rug op jy draai, as jy sy gesondheid in die oomblik van hom wegvat, kan hy nie meer nie. En oor mooi, hy gaan hier nie aangesig vloek, hy gaan lasterlike dinge van hy sê, tas sy liggaam aan, wat vir hom so kostbaar is, en hy sal hy nie dien as hy hom siek maak. Maak hom siek. Die Heere sê aan die Satan, kyk, hy is in jou hand. Die Heere Satan sê, strek die hand uit, maak hom siek. God sê, en maak jy hom siek. God was verseker van die motief van die gesindheid van jou aard. Want selfs al word hy met die ergste siekte getrek, ons al die volgende boodskap ek oor sy rede leiding die siekte wat hy gehaal het praat. God was verseker, meer as Satan, wat Job gaan volhou om te dien, ten spuite van omstandighede, en dat Job nie die Heere dien vir wat hy van God ontvang, waarvan Satan hom verskuldig. Die Heere sê gaan, hy sê, kyk, hy is in jou hand, spaar net sy lewe. Hier is sien, want die duivel kan nie doen net wat hy wil. Hy is beperk, God beperk hom, en ons lees verder dan, dat hy van die Heere weggegaan, van die aangesig van die Here daar vers 7, en hy Job met bose swere gekry, van sy voetstoel tot sy skeen, en hy sluit af, weer oor man die duivel verloor, want Job het volhard daar om God te dien, volhard daar om die Here te dien. Misschien kan ons het net so'n bykie nouer na onszelf vanmorgen te trek in die afsluiting van hierdie boodskap. As die duivel met hierdie twee sake wat hy voor God gestaan het oor Job se lewe, as hy daar dieselfde twee aanklagte die hulle my nie sou gaan inbring voor God, as die duivel vir God sou sê, hy gaan verskyn, dalk vandag of morgen, wanneer hy weer oor die troon van God moet gaan staan, verplig is om te verskyn. En hy sê, daar die persoon, daar die knecht, daar die kind van u, daar die kreeg dalk omgeef, ek verseker die Here het om my nie so volhard te dien, en volheid dien, en heilig lewe, is omdat hy op sy werk het, omdat hy inkomste het, omdat hy pensioen het, omdat hulle blyplek het, omdat hulle voertuig het,
omdat hulle kleer het, omdat hulle kinders het, met wie het goed gaat. Dat is een moeilijk dat alles al. Hulle sal hulle rug draai. Vat hulle kinders in een nacht weg. Vat hulle werk, vat hulle pensioen, vat hulle eiendomme, vat al hulle besittings, laat net die kleren wat aan het. Dat hulle daar op hoekie gaan sit. Hoor wat ek verseker. Daar die kind van die daar kreeg op omgeving. Gaan ophou om nie te dense van die huis. Hoor wat nog. Hulle gaan die vloek. Sê nou maar Satan van verhoorde en my gaan staan voor God. Ek sê daar die kind van die daar, daar die omgeving. Sit daar die persoon op een schieke bed. Sit daar die persoon in een rolstoel. Sit daar die persoon met een terminale ziekte. Ek verseker. Verseker jy sal nie meer so dienst wat in jou doen. Ek wil die vanmorgen vraag, en ek denk, dit is een moeilijke vraag om te beantwoord, want dat kan ons eerst die echte dag gaan sien, as dit ons te weet. Sal jy nog steeds die Heere liever? As jy die kleren op jou lichaam het, en jy beland hier is op straat, in die hoekie waar jy moet sit, sal jy nog steeds die Heere liever, en vir jyself pas jy eiwe lief dit volgende ding? As jy vanmorgen, vandag of morgen getuig, die ons moet veel op met de terminale ziekte. Geef jou paar dagen weer te oor en geweldige leiding op dat jou lewe uitgeroep is. Sal die God nog steeds nie ver? Sal jy nog steeds volg? Alles in jou eindelijk om die men lief? Of sal die Satan oorwin? Dit wat hy het gesprek het in die hemel by jou aangekruf. Jy vir God wat selfs lasterlijke dinge vir jou Heere gaan sê. Met rug op omdraai die Heere nie meer dien. Mag die Heere vir ons help. Mag die Heere vir ons genade geef. In Korintiërs 10 vers 13 sê, God is getrou. Want hy sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word. Maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkomst gee. Sodat julle dit sal kan verdra. Amen. Kom ons bid saam.